vanoggend in Suid-Afrika, hier in Carletonville. Ons gaan 'n lekker dag hê, ons gaan praat oor die boek van die eindtyd, Openbaring, want die Here wil hê ons moet weet wat in daai profesie staan, want dit is belangrik om ons aan te moedig en sterk te maak. So ek hoop jy is gereed vir 'n groot dag vandag. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike voorreg, genade en liefde, die goeie tierenheid, Here, wat oorloop in ons lewe. Hoe wonderlik is dit nie om U te kan dien, my God. Hoe wonderlik is dit nie om altyd ons harte te kan oopmaak voor U, en dat U die God is wat omgee, die God wat na ons kyk. U is ons Vader, die Abba Vader, die een wat na ons elke behoefte omsien. U het ons voorsiening gemaak deur die Seun, sodat U die bloed in die liggaam tot ingang en toegang tot die troon van God. Ons dankie vandag, Here, dat ons U kan loof en U kan prys. Nie ons eie genade en krag nie, maar die genade en krag wat ons van U ontvang. Want U is die God wat alles moontlik maak. Ons loof en prys U. Laat die woord vandag ons oopmaak, sodat ons die waarheid kan sien en ervaar in Jesus naam. Amen. Halleluja. Kom ons saam sing saam. Dit laat my so lekker sing. Julle is welkom om saam te sing, hande te klap. As die Here van die Gees van die Here julle beweeg, kan julle dans op. Daar's nie 'n probleem nie, want die Here gee vir ons vryheid om hom te aanbid. Amen. Yeah.
ons sing verhoor, come Holy Spirit, move on me. By your
sien plek met die Here, kan nie daar kom. En in 'n ander woord, ons gaan sing, daar reis langs die wolke 'n lieflike naam. Amen. You know
in Jesus Christus, ken jy hom, ken hy u? Is dit waar in die dag wat jy hom ontmoet, dat ek vir u gaan sê, kom in, kom geniet die heerlikheid van my Vader, kom in, en wees saam met my, in die lewe wat ek vir jou voorberei het. En dan gaan ons sin verhoor, en so sinlig ons hande op, en ons sê, Here, vul my kap, Lord. I lift it up, Lord. Kom ons, maak ons harte oop vir die Here vanmôre, dat die Here toegang het, dat hy in jou hart kan werk, dat hy alles wat nie daar hoort nie kan uithaal. Vul my kap.
in my hart gelê om maar reeks te begin wat ons gaan 'n reeks gaan doen oor Openbaring, wat ons gaan kyk na Openbaring, want ons sit in 'n wêreld waar baie mense bang is om Openbaring te lees. Die oomblik as hulle Openbaring lees en sê, man, ek verstaan nie wat daar aangaan nie. En ek wil vir julle sê, dis nie werklik waar nie. Jy kan verstaan wat daar aangaan. Al wat jy moet doen is om jouself net toe te wy wat God geskryf het. En hoe meer jy dit lees, hoe meer gaan dit vir jou oopkom. Hoe meer gaan dit vir jou duidelik word. Want Openbaring is 'n baie belangrike boek in die Bybel. Dis die laaste boek in die Bybel, is die afsluiting, maar is nie net 'n afsluiting van hierdie lewe nie. Dis ook 'n begin van 'n nuwe lewe, 'n ander lewe wat gaan gebeur. So vanmôre as ons die boek Openbaring doen, wil ek vir vertel die boek Openbaring is geskryf deur Johannes. Johannes het hierdie boek Openbaring ontvang toe hy op 'n eiland opgesluit was, 'n klipeiland, en hulle het hom weggevat van die land af, van die land van Asië af, het hulle hom weggevat en hulle het hom daar gaan in gevangenskap sit, want hulle was bang vir hom, want sy prediking het so baie mense tot inkeer gebring, dat op die einde van die dag was hulle bang geweest dat die hele Asië gaan die Here dien, en toe gaan sluit hulle hom toe. Toe word die keiser bang, toe sê die keiser nie, hierdie ou gaan sorg dat Jesus al my mense wegvat, en toe sluit hulle hom toe daarso, en dis waar hy hierdie Openbaring gekry het. So ons gaan stelselmatig begin in die boek van Openbaring, en ek wil vanmôre hê jy moet baie aandagtig luister, want ek wil vir julle sê dat hierdie is 'n profesie wat die Here gegee het, wat ons moet ken. Ons moet dit verstaan, want dit is wat ons gaan bemoedig. Dit is wat ons gaan optel. Hierdie is 'n ding wat die Here vir ons gegee het. Hierdie is 'n profesie wat God vir ons gegee het, sodat ons sekerheid kan hê wat die toekoms vir ons inhou. Dat ons nie vir 'n oomblik hoef te twyfel nie. Dis die laaste boek in die Bybel, en ek lees vir julle van Openbaring, hoofstuk 1 vers 1 tot 3. Hy sê die openbaring van Jesus Christus, wat God hom gegee het, om aan sy diensknegte te toon, wat gou moet gebeur, en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Vers 1, vers 2, wat getuig het van die woord van God, en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Dan word Johannes moet getuig van alles wat hy gesien het. En ons gaan net 'n bietjie hierna kyk. Hy sê, en dit is 'n boek hierdie wat baie uniek is. Hierdie is die enigste boek in die Bybel wat hierdie opskrif vat wat sê, salig is hy wat die woorde van die profesie lees en wat dit hoor en wat dit bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. As ons die Openbaring kyk, wil ek vanmôre 'n bietjie vinnig 'n vergelyking maak tussen Openbaring, en ons gaan kyk tussen Openbaring en Genesis 1 tot 3. So ons gaan kyk, wat staan in Openbaring, wat is daar belangrik in Genesis hoofstuk 1, 2 en 3, en ons gaan kyk, wat is daar belangrik in Openbaring 20, 21 en 22. En as ons vanmôre gaan kyk, sal ons sien, in Genesis sê God het die hemel en die aarde geskape. Maar as ons by Openbaring 21 vers 1 kom, hy sê hy het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. Met ander woorde, ons sien hierso dat in Openbaring sien ons in Genesis God skep die aarde, maar daar is 'n tydperk van Genesis af tot in Openbaring 21. Want hier in Openbaring 21 sien ons dat die Here skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. So daar is 'n afsluitingsperiode gewees waar hierdie ou aarde tot op 'n einde gekom het, wat ons basies sien in Openbaring 20, waar hierdie dinge alles tot 'n einde kom en God skep 'n nuwe aarde. As ons byvoorbeeld gaan kyk na die nuwe hemel aarde, dan sien ons dat in Genesis hoofstuk 3 sien ons die boom van die lewe. Met ander woorde, en as die mens van daai boom van die lewe sou eet, sou hulle vir ewig lewe. Maar toe die mense in Genesis hoofstuk 3 tot 'n val kom, toe kon God nie meer toelaat dat hulle van daai boom van die lewe eet nie. Want as hulle van daai boom van die lewe op daai stadium sou eet, sou hulle vir ewig in hulle sonde bly lewe. Met ander woorde, daar sou nie weer 'n kans vir hulle gewees het om tot bekering en inkeer te kom en weer 'n nuwe mens of 'n nuwe skepsel te word, soos die woord vir ons sê dat ons kan wees nie.
Maar as ons nou weer na Openbaring 21 en 22 toe gaan, dan sien ons in Openbaring 21 en 22 het die mense nou weer toegang gekry tot hierdie boom. Met ander woorde, toe God die nuwe en die hemel en die aarde geskep het hy toe gekom, want daar is nie meer sonde nie. Met ander woorde, hierdie mense het nou toegang. Hy sê van die troon van God af vloei daar lewende water. Hy sê in hierdie lewende water laat hom in die boom van die lewe. Hy sê in hierdie boom van die lewe dra vrug, elke maand nuwe vrugte. Hy sê in sy blare word gebruik vir genesing. Hoe wonderlik is dit nie dat die mens nou weer toegang het tot die boom van die lewe. As ons in Genesis kyk, in Genesis hoofstuk 3, sien ons die val van die mens, waar die mens heeltemal vervallen is. Maar as ons hier kom na Openbaring 21 toe, dan kyk ons, dan sien ons die mens wat sonder sonde is. Daar is geen sonde meer. As ek kyk na in Genesis 1 tot 3, en Genesis 3, dan sien ek die vloek van die Here op die aarde. Maar as ek op Openbaring 21 kom, dan sien ek, daar is geen meer hartseer nie. Geen meer pyn nie, geen lyding meer nie. Jy weet, daar is geen omstandighede meer nie, daar is geen dood meer nie. En ek sien dat daar so hoop. Ek sien dat ons lewe in 'n wêreld wat besig is om te verval, maar hierdie wêreld kom tot 'n einde. En dan kom 'n nuwe wêreld. En in hierdie nuwe wêreld is daar oorwinning, totale oorwinning. Ek het gisteraan so 'n bietjie gelag, ek het my vrou gaan spot gisteraan, toe ek daar kom, want hierdie ou wat ek hierdie goeie saam mee studeer, het iets baie oulik gesê, hy sê daar gaan geen hartseer meer wees in die hemel nie, en hy sê die hartseer gaan nie meer wees nie, maar daar gaan nie meer mense wees wat trou nie, so daar gaan nie meer hartseer wees nie. So ek wil vir julle vanmôre sê, dat jy weet, dit is nou miskien net 'n grappie in, maar dit is baie belangrik dat jy weet, dat daar is geen hartseer nie. As ons byvoorbeeld kyk, dan sien ons dat die Here in Genesis 3 het hy 'n belofte gegee. Hy het die belofte gegee, hy sê ek stuur vir julle 'n redder. Maar as ons hier kom by Openbaring 20, eintlik van vers Openbaring 19 af, dan sien ons hier kom die redder. Jesus Christus, hier kom hy terug. En hoe weet ons hy kom terug? Ons weet hy kom terug, want elke belofte van God is waar. Want God het gesê, hy gaan hom doodmaak, en dan 3 dae gaan hy opstaan. En het hy opgestaan? Ja, hy het opgestaan. So ons kan weet, dat die woord van God is die waarheid. Ons hoef nie te twyfel in die woord van God nie. Ons hoef nie vir 'n oomblik onseker te wees oor die woord van God nie. En dit is wat het so wonderlik maak, as ons die boek Openbaring bestudeer. Openbaring sê, salig is hulle. Nou, as ons kyk, sê, salig is hulle, wat hierdie woorde lees. Hierdie woorde hoor. En hierdie woorde bewaar. Met ander woorde, hierdie woorde inbring in hulle lewe. Dit is so belangrik dat as ons vanmôre weet, dat ons, hy sê, wat hierdie woorde hoor en bewaar. Maar hierdie woorde moet bewaar word in jou hart. Hierdie woorde moet bewaar word in jou hart. Jy moet die sekerheid hê om te weet dat hy kom weer. Jy moet die sekerheid hê om te weet dat daar kom 'n einde. En dit is kom op die boek Openbaring daar geskryf het. En dit is kom die skrif vir ons sê. Hy sê hierdie boek moet aan al die kerke gegee word. Al die kerke. Daar was 7 kerke, hoofkerke op daai stadium. Daar was baie meer as 7, maar hierdie 7 hoofkerke het 'n beeld uitgedra van die natuur van die mens, die verskillende nature. Ons gaan later daarby kom, en ek wil net hê jy moet vanmôre kyk. As ons gaan kyk in die boek van Genesis, sien ons die tuin van Eden. As ons gaan kyk in Openbaring 21 en 22, sien ons die water van die lewe. Ons sien 'n boom wat vrugte dra, elke maand nuwe vrugte dra. Ons sien 'n boom wat sy blare gebruik word om genesing te bring. So jy sien, daar's 'n liggaam. Jy gaan seer kry, maar die beste van alles, daar sal nie meer hartseer en pyn en lyding wees nie. Die werk sal ook nie meer vermoeisaam wees nie. Alles gaan net, wees soos God het beplan het, genotvol, lewenslustig en met groot blydskap en plesier. As ons kyk in Genesis 1 tot 3, sien ons dat die Bybel sê dat Adam en Eva in die koelte van die dag saam met God gewandel. Vandag is dit nie meer die geval nie, maar as ons teruggaan na Genesis 21 en 22, dan sien ons die skrif sê vir ons, hy sê dat sy kinders gaan hom sien van aangesig tot aangesig.
Daar is baie meer wat ek vir kan sê, vir gelykenisse tref, en ons sal op 'n later stadium sal ek vir 'n papiertjie uitgee, wat vir 'n paar vergelykenisse gee van Genesis 1 tot 3 en Openbaring 20 tot 21, sodat jy by die huis dit bietjie gaan studeer. Jy sal sien in Openbaring, weet in Genesis 1 byvoorbeeld, sal jy sien daar was duisternis geweest, en die duisternis het God nag genoem. Maar as jy gaan na Openbaring 20, 21 en 22 toe, sê ek jou, daar was nie meer nag nie. Maar want God is die lig, daar was nie meer duisternis nie. Dit is so wonderlik as ons hierdie beloftes van God sien. En dit is hoekom God sê, dat elke mens moet hierdie profesie ken. Elke mens moet weet, wat in hierdie woord, in hierdie Openbaring vasgevang is. En dit is wat ons vanmôre gaan kyk. Ons gaan kyk na hierdie Openbaring. En Openbaring 21 sê, ons gaan van aangesig tot aangesig sien. Hoekom kan ons dit doen? Want daar is geen sonde meer nie. Jy weet, as ons God van aangesig tot aangesig moet sien, en ek het sonde in my lewe, dan sal ek verbrand word. Ek sal vernietig word, want sonde kan nie die teenwoordigheid van God kom nie. Maar hier is 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde, 'n nuwe Jerusalem, en die seun van God is met ons, en ons kan van aangesig tot aangesig sien, want daar is nie meer sonde nie. Hoe wonderlik is dit? As ons na die Bybel kyk in die opsig, dan sien ons 'n span Genesis hoofstuk 4 af tot en met Openbaring 19, sien ons basies die mens se lewe. Want in Openbaring 19 is dit waar Jesus weer terugkom, waar hy terugkom aarde toe. In ander woorde, van Genesis 4 tot 19 is dit die dinge van die mens, hoe die mens sy lewe geleef het, en hoe die mens sy lewe tot vervalling gekom het, en hoe die probleme ontstaan het, en hoe Christus gekom het in oorwinning, gekom het om die prys te betaal. Maar in Openbaring kom hy terug, 19 kom hy terug vir die penale slag. Na dit is daar nie meer dood nie. Na dit is daar nie meer hartseer en pyn en verdriet nie, en gesukkel nie. Dit is wonderlik as ons dit kyk. Maar as ons kyk in Genesis, sien ons die woord van die Here, byvoorbeeld in Genesis 12, maak die Here 'n belofte vir Abraham. Hy sê vir hom, ek gaan vir julle 'n stad gee. Met ander woorde, 'n stad, 'n belangrike stad. Ons kyk in Hebreërs 11 en hy sê, 'n stad waarvan God die boumeester en die argitek is. En met ander woorde, dis 'n stad wat nie vervallig gaan word nie. En dit is hierdie nuwe Jerusalem. Ek weet nie of jy 'n begrip het van die nuwe Jerusalem nie. Ek wil vir jy 'n bietjie probeer uitbeeld vanmôre, dat jy net so 'n vaag oomblik kan verstaan wat die nuwe Jerusalem is. Die nuwe Jerusalem is byvoorbeeld 1500 myl wyd. Hy's 1500 myl lank. Hy's 1500 myl hoog. Nou, dit is syfers, maar kom ek gee 'n verdere begrip. As ek in 'n kar byvoorbeeld ry, ek ry 70 km/h, en ek ry in Jerusalem van die een punt tot op die ander punt, en ek ry 70 km/h, en ek stop nie een keer nie, gaan ek 30 ure vat om die een kant van die stad tot op die ander kant te kom. As ek met 'n vliegtuig sal vlieg wat teen 700 km/h vlieg, en ek vlieg reguit op, want ek wil bo op die dak van die Nuwe Jerusalem land, dan gaan ek plus minus omtrent 7 ure vlieg voordat ek bo op land. Sorry, 3 ure, ekskuus, nie 7, 3 ure. 3 ure vlieg voordat ek op land. Nou dit is die begrip. Nou, ek wil hê jy moet sien hoe bonatuurlik, hoe wonderlik het God hierdie Nuwe Jerusalem geskaap het. Is dit 'n groot ding vir God? Nee. Kom ek wil sê, ons kyk na hierdie Nuwe Jerusalem en ons sien hom so groot, maar dit is niks nie. Kyk na die aarde, God het die aarde geskaap. Kyk na die heelal, God het die heelal geskaap. Kyk na die sterrestelsels, God het die sterre. Kyk na die melkweg, hoeveel melkweg is daar nie? God het die son, God het dit geskaap. Hierdie is 'n klein dingetjie vir God. Want ons God is groot. Ons God is 'n magtige God. Hy kan alles doen. Niks is vir hom onmoontlik. As ek na die boek van Openbaring kyk, sien ek 404 verse wat in die boek Openbaring vasgepen is. En ons kyk na hulle 278 van hulle maak verwysing na die Ou Testament. 222 van hulle maak sinspelings na die Ou Testament.
Soos ons hierdie twee getalle saam sit, dan sit ons op plus minus met 500 verwysings wat terugwys na die Ou Testament, waar alles begin. En as ons na die boek Openbaring kyk, dan sien ons, hy bring in werklikheid alles wat in die lewe is, van Genesis, hoofstuk 1 af, reg deur tot Openbaring 22, bring hy alles saam. Met ander woorde, hy put alles saam tot op 'n volleinding, want op die volleinde is daar ewige lewe. En die ewige lewe is daar nie meer einde. So daar gaan niks nadat gebeur nie. Die ewige lewe gaan van ewig wees. As ons die boek Openbaring bestudeer, wil ek hê jy moet 'n paar dinge in ag neem. Jy moet geduldig luister, daar in ag neem, want daar's baie mense wat die boek in verskillende maniere interpreteer. Baie mense sê die boek Openbaring was net geskrywe oor die eerste 100 jaar na Jesus se opstanding, en wat ek nie mee saamstem nie. En ander mense sê weer dat die boek Openbaring is die geskiedenis van die kerk na die opstanding van Jesus tot op die einde van die kerkera, wat ook nie waar is nie. Ander mense sê weer dat die boek Openbaring is net 'n geestelike boek, met ander woorde, als moet jy geestelik interpreteer, als moet jy geestelik verstaan, en dit is nie waar. Dan kry ons die ene wat ons noem die toekomstige. Nou die Engels noem dit futuristic. Met ander woorde, ons kyk na die toekoms. Met ander woorde, die toekoms uitkyk. En dit is die manier wat ek hierdie boek gaan vir u beskryf vandag, want dit is wat ek glo wat die waarheid is, dat hierdie is 'n boek wat praat oor die toekoms. Hierdie is 'n boek wat die toekoms vir ons uitlê. Hy sê vir ons wat gaan gebeur in die toekoms. Hy sluit in die 100 jaar na Christus. Hy sluit in die geskiedenis van die kerkera, en hy sluit in baie geestelike aspekte, maar dit is nie net daai tydperk nie. Dis al hierdie goeie saam. Daar is baie dinge wat nog moet gebeur. En hierdie dinge wat moet gebeur, moet ons weet, ons moet gereed wees vir dit. Met ander woorde, as ek hierdie dinge kan sien, gaan ek weet, die Here is naby, hy gaan kom. Die Here is nou hierso, ek gaan hom nou sien. As ek na die tydperk van Openbaring kyk en ek moet vra, waar is ons vandag in die boek Openbaring? Met ander woorde, in watter hoofstuk sal julle sê, is ons plus minus? Dan sal ek vir julle sê, in hoofstuk 3. Want na die 7 kerke, as jy na die 7 kerke kyk, dan sien die 7 kerke beeld 7 verskillende toestande van die kerk uit. Maar die kerk van Laodicea, wat die laaste kerk is die afvallige kerk. En ons is in daai tydperk. Met ander woorde, ons is baie naby aan hoofstuk 4. Ons is hier op die einde, ons kyk uit, ons staan met verwagting om te kyk dat hoofstuk 4 moet in werking moet begin. As ek die Bybel byvoorbeeld sal kyk, sal ek sien dat hoofstuk 4, vanaf hoofstuk 4 tot hoofstuk 22 is basies die toekoms. Met ander woorde, wat gaan gebeur? Maar van hoofstuk 4 tot hoofstuk 19 gaan binne 'n baie vinnige tydperk gebeur. Met ander woorde, dit is 7 jaar, hoofstuk 4 tot hoofstuk 19 is 7 jaar, dan is alles verby. In daai hoofstuk vasgevang. Dan bly net hoofstuk 20, 21 en 22 oor. En hoofstuk 20, 21 en 22 gaan verder daar. Die boek is geskryf deur Johannes. Hy is een van die disippels wat die oudste geword het. Die boek is plus minus 2200, jy weet 2000, wat is ons met 2025? As jy so, hy is omtrent amper so 2000 jaar oud. Maar nou gaan ons na 'n paar dinge kyk. Met ander woorde, dit is baie belangrik om te weet. En ek wil vir julle vandag sê, as ons kyk na Openbaring, wil ek sê vir jou, God sê wat hy bedoel, en hy bedoel wat hy sê. So as jy Openbaring kyk, wil ek hê jy moet Openbaring kyk met hierdie uitkyk, om te weet dat God mins nie met sy woorde. Hy speel nie met sy woorde. God is ernstig as hy sy woorde van ons oorbring. Ek het weer gesê, die eerste ding wat ons in ag moet neem, as ons Openbaring bestudeer, dat ek praat oor die toekoms. Die tweede ding wat ek graag wil hê, wat ons in ag moet neem, dat as ons oor Openbaring kyk, dat ons gaan sien dat in Openbaring is daar 'n paar sleutelwoorde. En as jy hierdie sleutelwoorde kan verstaan,
dan sluit jy die openbaring oop. Met ander woorde, dan gaan jy die volle openbaring kry. Ek weet nie wat is die ander woord vir die, maar dan gaan jy die volle openbaring kry van openbaring. Jy verstaan, dan gaan jy werklik weet wat 'n openbaring gebruik. Openbaring is geskryf vir ons, sodat ons ook kan verstaan. Baie mense sê, ek verstaan nie, jy verstaan nie wat jy lees nie. Jy moet dit lees, en jy moet dit bestudeer, en hoe meer jy dit lees, hoe meer jy dit bestudeer, hoe beter gaan dit vir jou word. Dit gaan beter word. As ons Openbaring kyk, sien ons daar's 2 boeke wat saamwerk. Openbaring en die boek van Daniël werk saam. Al 2 van hulle is boeke oor die eindtye. Met ander woorde, die eindtye van die aarde soos wat hy in sy heilige bestaan is. Maar dit is nie net die eindtye van die aarde soos hy in sy heilige bestaan nie. Dit is ook die begin van die aarde en sy nuwe bestaan. En dit is hoekom dit belangrik is dat ons moet weet dat hulle noem hierdie boeke, hulle het so fancy naam vir dit, apocalyptic boeke. Maar jy weet daai woord is dat my baie keer struikel oor my eie tong. En al wat ek hier moet weet dat hierdie ding praat van eindtye. Nou hy praat van die volbring en die volmaking van die eindtye van hierdie wêreld. Dit is die eindtye, dit is die laaste tyd. En die boek van Daniël en die boek van Openbaring werk so hand aan hand dat jy die een amper, dat jy die een nodig het om die ander te verstaan. Nou word jy Daniël nodig om Openbaring heeltemal te verstaan, en jy het Openbaring nodig om Daniël heeltemal te verstaan. En daarom gaan ons miskien later na al 2 van hierdie boeke kyk, maar op die oomblik wil ek vir sê dat ons gaan net eers in Openbaring 'n tydjie spandeer. As ek byvoorbeeld kyk in Openbaring 1 vers 1, sê ek ons en ek gaan begin oor die woorde wat jy moet begin luister. Ons gaan kyk na die eerste een, die openbaring van Jesus, die openbaring, daai woord wat ek wil hê jy moet verstaan, is openbaring. Die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kennis gegee. Die woord wat ek wil hê wat moet uitstaan vir jou is openbaring. Wat is openbaring? Sê die woord tog nie vir ons wat dit is. Dit sê vir ons om te verstaan. Dis bedoel om verstaan te word. Hy is nie gesloten nie. Jy moet dit verstaan. Jy kan dit nou verstaan. Jy hoef nie te wag vir eendag nie. Jy kan dit nou verstaan. Dit is wat die boek sê. Hy sê die openbaring van Jesus Christus. Wat openbaar hy? Hy openbaar Jesus Christus. God wil hê ons moet die toekoms ken. God wil hê ons moet weet wat kom volgende. God wil hê ons moet gereed wees. Ons moet onsself voorberei vir die volgende ding wat gaan gebeur. Want openbaring is die wil van God. Baie mense sê kan God sy wil, jy weet, in 'n sondige wêreld laat geskied. Ja, kan. Want die Ou Testament het geprofeteer dat Jesus sal gebore word waar? In Bethlehem. Maar waar het Jesus gewoon op daai stadium? Hy het nie in Bethlehem gewoon nie. Sy moeder toe sy swanger was, het sy nie in Bethlehem gewoon nie. So wat moes gebeur? Iets moes gebeur om hulle van hierdie dorp waar hulle gewoon het af te bring. En dan daai stadium was dit nie Nazareth op so seun, is 'n kleiner dorpie. Hulle moes van daai dorpie af gaan na Bethlehem toe, sodat die woord van God vervul kan word, dat Jesus in Bethlehem gebore kan word. En wie gebruik God? Hy gebruik Herod, Herodes 'n sondige koning. Hy gebruik 'n sondige koning om te sorg dat Jesus daar is, sodat die profesie vervul kan. So jy sien, niks is onmoontlik vir God. Niks is buite die bereik van God. Kom ons kyk 'n bietjie in vers 1. En ek wil hê julle moet saam met my kyk op vers 1. Wie is almal betrokke hier in vers 1? As hy praat van die openbaring. Met ander woorde, openbaring beteken ek kan dit verstaan. Dis bedoel vir my om te verstaan. Dit is iets wat God op my oopmaak sodat ek dit kan sien. Dit is wat openbaring beteken. So hoe kan 'n mens nou sê dat God wil nie ek moet weet? Hoe kan 'n mens nou sê dis 'n moeilike boek as God sê hy maak dit oop? Maar ons moet hierdie woorde verstaan. God sê hy maak dit oop. Kom ons kyk wie is betrokke. God die Vader. Hy sê die openbaring van Jesus Christus wat God gegee het. Wie het gegee?
gegee? God. Met ander woorde, God die Vader is betrokke in hierdie saak. As ons kyk, wat het hy gedoen? Hy het hierdie openbaring gegee vir Jesus. Hierdie openbaring het in die hand van Jesus gegee. Jesus het dit weer oorgegee aan die engel. Die engel het dit weer oorgegee aan Johannes. Johannes moes dit vat na die kerk toe. En dit is die mense wat betrokke is. So, hoe kan jy my sê, as jy vanmôre hier so sit, sal jy my sê, jy verstaan nie wat ek vir jy sê? Of is dit duidelik? Help 'n bietjie preek hier so. Is dit duidelik vanmôre? Kan jy verstaan wat ek vir jy sê? So, jy verstaan sover wat aangaan in openbaring. Daar is nie 'n twyfel dat jy weet nie. Amen. Nou praat ons verder, die volgende woord wat ek wil vir jou sê. Met ander woorde, hy sê die openbaring van Jesus Christus wat gekom het om aan sy diensknegt te kroon en wat hy sy sending gegee het. Ek wil net terug gaan gou na vers 3 toe. Hy sê vir ons, hy sê, aan sy diensknegt Johannes, wat getuig van die woorde van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Salig sy wat hierdie profesie lees en wat dit hoor en wat dit bewaar wat geskryf is, want die tyd is naby. Die tyd is naby. Die tyd is naby. Dit is die volgende woord wat ek wil vir julle sê. Nou as ons kyk na die tyd is naby, met ander woorde, wat binnekort gaan gebeur, dit gaan binnekort gebeur, sê hy vir ons openbaring. As ek byvoorbeeld kyk na Openbaring hoofstuk 4 tot vers 19, sien ons 'n 7 jaar periode. Met ander woorde, wanneer God praat van hierdie wat binnekort gaan gebeur, dan praat hy nie, met ander woorde, wat spoedig gaan gebeur, praat hy nie van die tyd wanneer dit gaan gebeur nie. Met ander woorde, dit is nie die oomblik wanneer dit gebeur nie. Hy sê dat die oomblik as dit gebeur, dan gaan dit baie vinnig gebeur. Is jy met my? As dit gebeur, gaan dit baie vinnig gebeur. Want Openbaring 4 tot Openbaring 19 sien ons baie duidelik die 70ste week van Daniël. Ons sien iets wat gebeur binne 7 jaar. Met ander woorde, binne 7 jaar gebeur daar so baie dinge, so vinnig. En dit is wat die skrif vir ons sê. Hy sê dit sal spoedig gebeur. Dit gaan vinnig gebeur. Maar aan God noem hierdie 7 jaar, noem Christus dit die verdrukking en die groot verdrukking. Gaan dit gebeur? Ja. Hoe weet ons dit gaan gebeur? Die Ou Testament gee ons 'n profesie dat hy sê dat Israel sal weer 'n nasie word. Hy sal weer sy land terugkry. Weet jy dat na Christus was Israel nie erken as 'n nasie? Vir 1948 jaar was hulle nie erken as 'n nasie. Hulle was verwerp, hulle het gebly in lande soos Germany. Hulle het gebly in lande soos Frankryk en Engeland. Hulle was oor die wêreld versprei. Maar in 1948 besluit die Wêreldfederasie dat Israel is 'n nasie. Hulle moet hulle land terugkry. En God sê hy sê in Jesaja, hy sê kan 'n nasie in 'n dag gebore word? Kan 'n nasie in 'n dag gebore? Ja. 1948 sit die federasie van lande sit hulle en hulle besluit dat Israel word 'n nasie en hulle gee Israel terug vir sy nasie en Israel se mense keer terug na sy eie land. Daar is mense wat dit wil keer, soos die Tweede Wêreldoorlog, Hitler wou die mense by die Jode uitdoen. Heeltemal, want hy het gesê hy het Christus doodgemaak, maar hy het Christus gebring. Dis ons wat hom doodgemaak het. Ons sondes het op die kruis gesit. Kan ek weet wanneer dinge gaan gebeur? Ja, ek kan vir jou sê van Jesus kom. Nie die uur, nie die oomblik nie. Maar ek kan vir jou sê, as jy hierdie tekens sien, weet jy kom. So ons moet kyk na die tekens. Ons moet gereed wees. Ons moet gereed. As ek byvoorbeeld kyk na Romeine, as ons byvoorbeeld kyk na Romeine 11 vers 25, hy sê, want ek wil nie hê broeders dat julle moet hierdie verborgenheid nie moet weet nie. En antwoorde, dis 'n verborgenheid gewees tot daar, maar hy sê hy wil hê julle moet dit weet, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Met ander woorde, God het die Israeliete vir 'n oomblik op sy geskei.
En hy het hulle op 'n sy geskyk met 'n doel. Hoekom? Want daar is 'n volle getal van heidene wat tot inkeer moet kom. In ander woorde, die kerk word gebore. Die kerk met sy volle struktuur, sy volle nommer bereik. Hy sê, totdat hulle tot die volheid van die heidene ingegaan het. Dan kom die wegraap. Met ander woorde, wanneer gaan dit gebeur? Die oomblik as ek sien dat al die nasies van die wêreld het tot inkeer gekom. Daar's in elke land is daar inkeer gewees. Daar's lande waar die evangelie nog nie was nie. Daar's lande waar die evangelie preek op jou kop af. Maar die Here sê, hoe gaan ek weet? Hy sê, kyk na die tekens. Die Here sê, onderskei die tekens. Met ander woorde, 'n teken gaan vir jou 'n bedoeling gee. Elke teken, met ander woorde, is die volgende woord wat ek wil hê jy moet verstaan. Hy sê, kyk na die tekens. Baie belangrik dat jy kyk na die tekens. Hy sê vir ons baie duidelik dat ons moet kyk na die tekens. Met ander woorde, hy gaan dit aan ons te kenne gee. Kyk na die tekens, kyk wat gaan gebeur. As ons kyk byvoorbeeld na Openbaring 12, praat hy van die rooi draak. Nou wat is die rooi draak? As jy Openbaring 12 net 'n bietjie verder lees, dan sê hy die rooi draak is in werklikheid die slang. Dit is Satan. So ek hoef nie te sukkel om dit te verstaan nie. Dit is duidelik. Die woord, ek het net gesê, God bedoel wat hy sê en wat hy sê bedoel. Dit is daar, die woord beskryf homself, die woord openbaar homself. As ek kyk na Openbaring 13 en Openbaring 17, hy sê enige iemand wat 'n gesonde verstand het, sal dit verstaan. Hy sê hy sal die nommer van die anti-kris kan verstaan en openbaar. Nou ander die anti-kris is die mens wat wil oorneem. Ons moet hierdie tekens bestudeer. As ons hierdie tekens bestudeer, dan gaan ons verstaan wat is die tye, waar is die tye. As ons byvoorbeeld kyk na Openbaring 3, sien ons dat Israel stap terug in sy land. Met ander woorde, God is gereed om weer met Israel te werk. So dit beteken dat die tye van die heidene om die kerk vol te maak is op 'n einde. Dit is daar. Ons staan op die druppel van Openbaring 4 waar die wegraping gaan plaasvind. En die oomblik as die wegraping plaasvind, gaan die anti-kris geopenbaar word en binne 7 jaar gaan hierdie wêreld in 'n hel verander. Hy gaan verander in 'n groot verdrukking. En as jou saak met God nie reg is nie, gaan jy agterbly. Maar as jou saak met God reg is, hoef jy nie bevrees te wees vir hierdie verdrukking en hierdie hel wat gaan gebeur. Die skrif is duidelik daar. Hy sê byvoorbeeld in Openbaring 3 vers 10 sê, ek sal nie my woede op die mense uitstort. En dit is wat basies gebeur van Openbaring 4. Openbaring 4 stort God sy woede. Ons sien die nommer 7 gebeur, 7 trompette. Met ander woorde, ons sien 7 fase. Ons sien 7 van alles. Met ander woorde, daar's 'n konstante uitbeelding van 7. Die volmaaktheid. En ons sien God se woorde. Kom ons gaan weer terug na Openbaring 1 vers 3 toe. Hy sê geseënd is hulle. Geseënd is hulle. Daai woord geseënd, weet jy, is die enigste boek in die Bybel wat dit sê. En hy sê dit basies 3 of 4 keer in Openbaring. Sê hy geseënd is hulle wat hierdie woorde lees. Geseënd is hulle wat hierdie woorde hoor. Geseënd is hulle wat hierdie woorde in hulle hart bewaar. Nou ander woorde, wat moet jy doen? Jy moet hierdie woorde lees. Wat moet jy doen? Jy moet dit hoor. Wat moet jy doen? Jy moet dit bewaar. Want hoekom? Dit gee vir jou sekerheid. Dit gee vir jou hoop. As jy swaar kry, dan weet jy dit. Jy weet wat? Hierdie is nie die einde nie. Die einde kom en die einde is oorwinning. Dit is hoe jy weet. Hierdie is die enigste boek wat hierdie seëning in het. Enigste boek in die. Daar's nie 'n ander boek wat sê blessed is he who reads these words. Dis net Openbaring wat dit sê. En hy gaan verder. Hy sê geseënd is hy dat hierdie woorde van hierdie profesie. Met ander woorde, Openbaring is nie net 'n woord nie. Openbaring is nie net 'n boek wat
God geskryf is nie. Openbaring is 'n volle profesie van God. Met ander woorde, God profeteer. En daarom het ek net ook vir jou gesê dat as ons Openbaring studeer, dan is dit 'n totale samevatting van al hierdie dinge. Dit is 'n samevatting van geskiedenis. Hoe weet ek? Want 'n profesie praat van die toekoms. 'n Profesie praat van die toekoms. So as ek by die profesie kom en nou word die profesie vervul, dan is ek in die huidige oomblik van die profesie. Maar as ek verby die profesie is, dan is hy geskiedenis. Dan is dit verby. Maar hierdie boek is 'n profesie. En jy moet hierdie boek vat, hierdie woorde van hierdie profesie, sê ek vir jou moet bewaar. Hy gee dit 5 keer in Openbaring. Hy gee dit vir ons 5 keer in Openbaring. Hy gee dit vir ons in Openbaring 1, hy gee dit vir ons in Openbaring 22 vers 7, hy gee dit vir ons in Openbaring 22 vers 10, vers 18 en vers 19. Kyk ons dieselfde ding, hy sê hierdie woorde van hierdie profesie. Die tyd is naby. As ons byvoorbeeld kyk, waar hy ons sê die tyd is naby in Openbaring 1 vers 3 sê die tyd is naby, dan wil ek teruggaan gou na Johannes 1 Johannes 3 vers 1 tot 3 toe. Nou verstaan ek hierdie skrif van 1 Johannes verstaan. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Op hierdie rede ken die wêreld ons nie omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God en is ons nog geopenbaar wat ons sal wees. Nou is ons nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, want ons sal soos hy wees. Maar dit bemoedig ons, Openbaring bemoedig my. Hy sê vir my, as 'n kind van God, gaan jy nie met hierdie probleme opgesit word nie. Hierdie dinge is naby. Amen. En vers 3 sê ons in 1 Johannes 3 vers 3, en elkeen wat hierdie hoop het, reinig homself soos hy rein is. Hoekom hou ek myself rein? Ek hou myself rein, want ek weet hy kom. Ek hou myself rein, want ek weet ek moet gereed wees, want die tye het my gewys, en sy koms is naby. Weet as die trein gaan vertrek, en jy weet as die tyd wat hy vertrek, dan moet jy daar wees met jou bagasie. Jy kan nie op die nippertjie daar opdaag nie, want dan is hy weg. Jy moet reg wees. Die vraag is jy reg? Is jy reg? Amen. Hy sê ons moet onsself reinig. Hoekom reinig my? Die boek van Openbaring moedig my aan om myself te reinig. Hy moedig my aan om myself te reinig. As ons kyk byvoorbeeld na die struktuur van die boek, daar's 3 periodes in die boek van praat. As ek weer terug gaan na Openbaring 1 toe, dan kyk ons in Openbaring 1, praat hy van die 3 periodes. Skryf die dinge wat jy gesien het. Met ander woorde, Openbaring 1 vers 19, skryf die dinge wat jy gesien het. Sowel as dit wat gaan gebeur. Die dinge wat is, wat is die 3 periodes? Die dinge wat is, wat het bestaan in daai tyd? Die 7 kerke. Die 7 kerke het bestaan en hulle het Christus, hulle het bewys dat Christus is God. Wat het hy gesien? Hy het die verheerlikte Christus gesien. Hy het hom gesien in sy volle, in sy hoëpriesterskleed. In sy priesterskleed, laat ek dit so sê, in sy priesterskleed het hy hom gesien, verheerlik. Nou nie net as die lam van God meer nie, maar nou as die leeu van Juda. Hy het hom gesien in sy oorwinningsplek. Wat gaan gebeur? Wat gaan gebeur sien ons in Openbaring 4 tot Openbaring 22, wat gaan gebeur? Met ander woorde, hy sê, hierdie is die dinge wat jy moet neerskryf. Dit wat jy gesien het, wat het hy gesien? Christus in al sy heerlikheid. Wat was op daai oomblik? Die 7 kerke. Met ander woorde, die toestande van die verval van die kerk. Wat gaan gebeur? Dit sien ons in Openbaring 4 tot Openbaring 22. Maar die wonderlikste van alles is, weet, ons kerke like om te skinne. Kom aan, moet nou nie so heilig wees nie. Maar hierdie skrifte was geskryf, hy sê, gee hierdie profesie aan die 7 kerke.
Nou kan ek myself voorstel, hier vat die Efesiërs, vat hy hierdie, en hy sê, "Wow, kyk wat sê die Here van ons." Ag sy, kyk wat sê die Here van Smyrna, ag sy, kyk hoe vervalle is hulle, kyk hoe. Jy verstaan wat ek sê, elke kerk het geweet wat in elke kerk aangaan, want God het dit geopenbaar. God het dit geopenbaar. Hulle het van mekaar geweet, elke kerk het van die ander kerk gelees. Vandag is dit so, as ons daai 7 kerke lees, dan sien ons die 7 toestande van die mens. Hierdie boek Openbaring is die laaste boek. Want jy moet onthou, na die nuwe hemel en die nuwe aarde, gaan niks meer verander. Niks gaan meer verander in daai tyd. Dis vir ewig. Dis hoekom dit die laaste boek is. As die boek Openbaring nie daar was nie, dan sou ek nie geweet het wat gaan met Satan gebeur. Ek sou nie weet wat sou met die demone gebeur. Ek sou nie geweet het van die wit troon oordeel van Christus, van God. Ek sou nie geweet het wat gebeur met die lewe na die dood. Ek sou nie geweet het van die boom van lewe wat vrugte dra elke maand nie. Ek sou nie geweet het van die water van die lewe. Ek sou nie geweet het van die nuwe Jerusalem en hoe hy lyk nie. Baie mense sê hulle gaan in die hemel bly. Ek het slegte nuus vir jou. Jy gaan nie. Jy gaan op die aarde bly. Hierdie skrif sê vir ons, jy weet wat so wonderlik is, hierdie skrif sê vir ons, God gaan ook nie meer in die hemel bly nie. Hy sê, God gaan in die nuwe Jerusalem saam met sy mense kom bly. Ek sê nie, ons sal nie in die hemel toe gaan nie, want hy sê, hy skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Maar ek sê vir waar ons gaan woon, is in die nuwe Jerusalem. Ek het al baie keer gewonder, hoekom is die nuwe Jerusalem 1500 myl hoog, gaan daar baie verdiepings wees. Maar as ek so 'n stemmetjie wat die binne my skree, want God is te klein, hy kan nie in so 'n klein plekkie wees nie, hy is groot. Ek wil jy aanmoedig. Ek wil vir jy sê, wees bemoedig. Wees verseker, daar's oorwinning. Wees verseker dat God wil hê dat jy moet in oorwinning leef. God se troon is nie meer in die hemel nie, hy is op aarde. Daar is ook nie meer 'n tempel nie. Daar is nie meer hartseer, verdriet, lyding, swaar kry. Daar is ook nie meer begrafnis nie, ons gaan nie meer ons geliefdes verloor nie. As ek kyk byvoorbeeld na Openbaring 21 vers 4, en God sal al die trane van hulle oë afwee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook nie droefheid en gebeur nie, moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste ding wat het gebeur, moeite. Jy dink as ek nou terugdink aan baie keer te werk ek in 'n ding, as sukkel ek met 'n ding, as baie moeite betrok. Here sê daar gaan nie meer moeite wees nie. Wow! Kan jy net vir 'n oomblik indink hoe wonderlik gebeur. Dink net vir 'n oomblik wat gaan gebeur. Die hoofdoel van hierdie boek is die openbaring van die terugkoms van Jesus. Openbaring sê dat Jesus kom weer en hy gaan definitief weer kom, want hy het opgestaan uit die dood uit. Jy moet jou hart reg kry, berei jouself voor, want God wil hê jy moet in voorbereiding lewe. Hy wil hê jy moet reg wees. Hierdie boek praat van oordeel. Ek wil vir basies ons op die einde net 2 dinge wys. Eerste moet ek vir wys, want die Here praat van tyd in die Bybel, en hy sê die tyd is kort, of die tyd is binnekort, sy het 2 verskillende tye sien. Jy sal die een kry wat hulle noem Kronos, wat in tyd op ons arm is, byvoorbeeld in Openbaring 14 sê, hy sê die mense 'n uur, en hulle doen dit, so hy praat in 'n spesifieke tydperk wat dit gaan gebeur. Dan sien jy 'n ander woord wat hy gebruik, en die woord is Kairos. En hierdie woord Kairos beteken God se tyd of 'n seisoen wat God bepaal het. So as jy Openbaring lees, kyk wat is wanneer is dit Kairos en wanneer is dit Kronos. Wanneer praat hy van 'n seisoen wat dinge gaan gebeur en wanneer praat hy van 'n uur of 2 wat dinge gaan gebeur of 'n jaar wat dinge gaan gebeur. Jesus maak beloftes, hy kom terug.
Hy was geslag, hy is die lam geslag. Hy is die leeu van Juda wat opgestaan het. Hy het 'n bewys gegee. Ek en jy hoef nie te twyfel vir 'n oombliekie. Ek wil vir sê, jy moet weet. Daniël 12 vers 4 sê, en jy Daniël sê die Here vir hom, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Met ander woorde, hierdie boek van Daniël moes verseël word tot die einde toe. Nie heeltemal verstaan, maar onthou ek het vir jou gesê, Openbaring is nodig om Daniël te verstaan. En Daniël is nodig om Openbaring te. Nou die einde is hierso. Openbaring is hier. Nou kan ons Daniël ook verstaan. Hy sê verseël hierdie tot die einde. Hy sê baie sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. Met ander woorde, wat moet jy doen? Jy moet hierdie boeke bestudeer, sodat die kennis kan vermeerder, dat jy die tekens kan sien, want nou kom ons na Openbaring toe, in Openbaring 2:21, en Daniël sê ek verseël dit, luister wat sê hy in Openbaring, hy sê in Openbaring 22 vers 10, en hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie. Met ander woorde, dit mag nie meer verseël word nie, dit moet oop wees, want die tyd is naby. Met ander woorde, die seisoen is hier. Daai woord tyd is seisoen. Die seisoen is hier. Is hier reg? Ek vra jy is hier reg. Ons gaan volgende week aangaan in Openbaring hoofstuk 1 vanaf vers 4. Halleluja. Amen. En ek gaan hiermee afsluit. Jesus kom. Jesus kom. Is hy daar? Is hy daar? Is die saak met God reg? En as hy nie reg is, moet jy uitloop. Moet jy uitloop. Amen. Halleluja. Ons gaan afsluit met gebed. En dan is het afgesluit met gebed, dat ons offerande opneem. Amen. Soos die offerande gebring, sê die help om die offerande te bring. En dan hoop ek ons sien volgende week. Ek ken jou. Jy is vrienden van Joanne gewees. Is reg, ek ken jou. Jou man het al ontmoet. Is reg, bly met weer by ons te sien. Kom ons gee vir die hand van welkom en so. Maar die nice is om ons te sien. Jou naam is weer Elise. En jou man se naam? Robbie, excuse my oor het lang op die minuut gewerk. Ok, Robbie en Elise, ons sê julle baie welkom. Ons hoop ons gaan julle gesigte weer sien. En ons hoop dat as julle saam met ons hierdie boek Openbaring gedoen het, dat julle hier buite die strate vir die mense gaan sê, kry julle gereed, die Here kom. Kry julle gereed, die Here kom. Wees reg, hy kom. Amen. Wees geseën. Kom ons buig ons hoofde vir 'n oomblik. Ons hemelse Vader, ek dank U, Here, dat U die woord vir ons openbaar. Dankie dat die woord vir ons duidelik word, Here, dat daar geen twyfel in ons harte is nie. Dat ons seker is U kom, my God. Dankie ook, Here, dat ons lewens sal reghou. En toelaat dat U die werk wat in ons begin het volbring, sodat ons al die lof van die eer aan U kan. Dankie ook, Here, dat U elkeen sal seën wat 'n offerande verhoor in hierdie offerande bakke gooi, Here. Dat hulle geseën sal wees vir die offerandes wat hulle bring, Here, en dat U genade en die goeie dier net vir hulle sal sorg. Hulle wat nie kan gee, die Here vra, Here, dat U hulle sal seën, dat hulle ook bevoorreg sal kan wees om te kan gee. Ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam.